Jy luister Mielie FM en hier is die Get Up and Go show. Ek het nog gaste vanoggend. Ek sit hierso met Megan en Sureta van Villa Avianto. Goeiemôre. Goeiemôre. Gaan dit met julle vanoggend? Gaan goed, dankie, en met jou? Ja, dit gaan altyd lekker hierso in die ateljee. Nou, daar is klomp goed wat voor lê. Ek weet nie eers wat ons nie. So, deel 'n bietjie met my, wat lê ons voor ons by julle? So na die 25ste Oktober, waar ons high tea is vir fondsinsameling vir borskanker, sien ons uit vir die 22ste November ons Kersmark, Franse Kersmark vir die jaar. 'n Franse Kersmark, dis 'n interessante konsep. Ek sou wonder of die Franse Kersfees anders doen. En dan, wat kan die mense verwag? Ons is baie opgewonde. Ja, ons kry vir Arco gaan daai saam met ons optree, so jy kan nou dink dit gaan soos 'n feestelike Kersfees wees met die mooiste klanke en dan die varsheid van almal se produkte. So ek wil nou alle nuwe uitstallers uitnooi, entrepreneurs wat handvervaardigde produkte maak soos kraanse, dat hulle nou al hulle sake reg kry en aansoek doen vir ons Kersmark, want ons wil hê die hele Bloemfontein moet daai dag by ons kom kuier, dat hulle hulle Kersgeskenke kan aankoop voordat almal met Kersfees vertrek vir see toe of vakansie. So dit is wat ons beplan, 'n varsheid wat in die tuin kan rondstap en die mense geniet die Kersatmosfeer. Ek dink dit gaan nogal 'n lekker fees wees wat julle daar so het. En dan het ek gehoor daar is 'n kompetisie aan die gang. As ek nou sou wil deelneem, hoe kan ek maak en wat kan ek wen? So ja, die kompetisie gaan aanlyn wees, so gaan gerus op ons sosiale media op Instagram en Facebook om in te skryf. Die inskrywings gaan amper oop wees, so julle moet 'n oogie hou asseblief vir wanneer dit gepost word. En dan die dag van gaan ons dit aankondig. So julle moet asseblief daar wees om te hoor wie wen. En dan in die geskenkpakkie gaan jy verskeie vouchers en produkte van al die uitstallers kry om jou Kersfeesmandjie vol te maak. So dis soos die ultimate Kersgeskenk as mens daai enetjie gewen kry. Ja. Nou, ek sê vir julle baie dankie vir die geselsie vanoggend en ons sal seker vinnig weer praat oor wat daar so by julle gebeur. Nee, baie dankie Christian, mooi dag.